Ons het voorverlede week het Pastor Bedel met ons een wonderlijke woord gedeeld oor blijdschap en ons het tot die slotsom gekom dat blijdschap moet geneem word, blijdschap moet gevat word. Blijdschap is een keuze, so jy kan kies of jy wil blij wees en jy wil kies of jy bedruk wil wees of jy kan kies of jy wat ook al wil wees, is jou keuze. So, en dit geneem word en dit is precies hoe God in sy koninkryk werk. Wanneer ons naar die Here toe kom en sê, Here, hier is my sonde las, ek bring het naar u toe, vergewe my sonde, dan was die Here ons met sy bloed, hy vergewe ons sonde, hy denkt nooit weer aan ons ongeregtighede en ons aanvaard het en ons sê, dankie Here. Is dat zo? So? Van die oomblik wat jy jou sonde belei het en jou hart en lewe vir Here gee het, van die oomblik af, is jy kind van God, jy weet het, jy glo dit en daar is niks wat jou kan jou gedagtes rondom het kan verander nie. Selfs nie as die duivel met sy leens en sy beskuldigings en sy verwyte kan verander nie, jy is een kind van die Here, klaar. Nou sê die Bybel, net soos wat julle Christus ontvang het, net soos wat julle in Christus lewe, so moet julle al die ander dinge ontvang. So werk God in sy koninkryk, hy het dit vir ons gegee, en net voor ek vergeet, Johan, ek wil graag gee met die laaste koorkie wat ons sing sy woorde verander. Ons kan nie sê, Lord, be my center, be my light, be, oorals wat daar be staan, Vincent, moet julle, you're my center, you are my light, you are my source, you are, you are, you are, nie not will be nie, ons werk nie na die oorwinning toe nie, ons werk van die oorwinning af, en ek alweer my preek heeltemaal vooruit. Ok, so, maak jou gereed om te ontvang. Ek gaan nie vir jou vraag of jy honger is nie, want die Bybel sê, een kind van die Here word nie honger nie. Ek gaan nie vraag of jy dors is nie, die Bybel sê, as jy hierdie water in jou het, sal jy nooit weer dors hê nie. Maar daar is een verlange na meer, alhoewel jy nie meer kan kry nie, want die volheid van die Godheid is in jou binneste ingesit. Wat ons verlede week gesê het, die kuns wat ek en jy as kind van die Here moet aanleer, is om uit die onuitputlike bron te haal, uit die skatkis uit te haal, te vat, wat ons in is, en dit in ons, uit die geestelike uit te bring, en die fysische te implementeer. Ok, die rechte, hoekom ons as kerk by kom op een sondagochtend, is nie rechtig om te kom sê, ek gaan nou kerk toe om een blessing te ontvang nie, ek gaan nou kerk toe om, die rechte rede is, eerstens wat ons nou gedoen het, ons het God verheerlik, dier ons lofsange en aanbidding het ons God verheerlik, sy naam groot gemaakt. En dan tweedens, en baie belangrik, ons kom kerk toe, om toegerus te word vir dienswerk op die markplein. Want dis baie belangrik wat jy nou gaan sê rondom hierdie virus, rondom die situasie in hierdie wereld. Belangrik wat jy nou gaan sê, want dit wat jy gaan sê bepaal wat jy glo, en hoe jy reageer bepaal hoe jy glo. En ons as kinders van die Here kan nie reageer soos mense wat geen hoop het nie. Ons kan nie reageer soos mense wat nie een fondasie het nie. Alles wat ons doen en alles wat ons sê moet gefundeer wees op Godse woord. Ek is jammer vir die wereld want hulle het nie een fondasie nie. Hulle bou hulle huise op sand. Dis hoekom hulle besoek in hulle harte van vrees. Dis hoekom hulle maak die winkelse rakke leeg. Dis hoekom hulle toiletpapier koop wat hulle nie weet waar met te bere nie. Hulle harte is vol vrees. Maar ek en jy as kind van die Here mag nie toelaat, en die Here het vir ons vanmorgen weer gesê, ek gaan julle nie los nie, dis in my woord verbore, pas oor, Christus het dit nie geweet, en hy het gesê, ek gaan julle nie los nie. Die boodskap wat ek vir oggend vir jou wil deurgee is goed en deels het, God het alles klaar gedoen, en klaar gestuur, ek en jy moet leer om te ontvang. My boodskap, thema van my boodskap is vanmorgen onderzoek, jou ontvanger. Jou ontvanger, jy gaan nou later beter eens verstaan. Paulus begin in die brief van Efesiërs, begin hy hierdie belangrike boek met hierdie belangrike gedachte. In vers 1 tot 3, Efesiërs 1 vers 1 tot 3. Paulus, een apostel van Jesus Christus, deur die wil van God aan die heiliges in Efese en die gelowiges in Jesus Christus. Wie is allemaal gelowiges in Jesus Christus? De hand op jou bors en sê, dis vir my geskryf. Sien jy? Nie ver vir iemand anders nie. Al die gelowiges in Jesus Christus.
Dis vir jou en vir my geskryf, ek maak dit myne. Nou sê hy eerstens, genade vir julle en vrede van God ons Vader. Dit het ons vanmorgen ervaar met die woord wat uitgegaan het. Genade en vrede van God ons Hemelse Vader. Ek is bewus van jou omstandighede. Ek weet hoe dit by julle gaan, hou goeie moed, ek is net daar en waar ek ook altyd was. Genade en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Hoor nou, geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons gaan sien, nie toekomstige tyd nie, wat ons geseen het, met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Ek wil hê jy moet let op die terminologie wat Paulus hierso gebruik, hy sê, geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseen het verlede tyd. So, it cannot be, it must be, it is done. Hy het 2000 jaar terug, meer as 2000 jaar terug vir ons geskryf, dat God ons geseen het met alle, sê gauw bykie alle, die Hebreeuwse woord vir alle beteken alle, alles, alle geestelike seëninge in Christus Jesus, maar waar is dit, waar is Jesus nou, hy sit langs die Vader in die hemel, in hemelse plekke sit hy, en hy sê, ons is saam met hom in hemelse plekke, nou het hy ons geseen, groet my batterij, nou gaan ek beter hoor, hy het ons geseen, met alle geestelike seëninge, maar waar is dit, in Christus Jesus, in die geestelike realm, al ons seëninge is in die geestelike realm, in Christus Jesus, en Jesus sê, toe ek julle kom wederbaar het, het ek julle gees heeltemal gewederbaar, en die volheid van die Godheid binne in ons gees kom plaas. Daarom kan ons vanmorgen sê, ons is 1/3 heeltemal gered, totaal en al gered, verlos, genees. Ons gees is meer tot meer heilige gees, vol. Ons gees is perfect. As ons al eendag praat oor die lichaam, siel en gees. Hy sê, nou wil ek vir jou vra, en ons val ons as mense wat as Pinkste groot geword het, en hierdie skriffies uit ons kop uit ken, en wil ek vanmorgen vir jou vra, is dit waar? Ervaar ons dit nog, is dit die waarheid? Glo ons regtig dat ons alreeds geseend is met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Maar as ons dit regtig glo, dan moet ons reaksies daarvan praat. Misschien baie keer, en in baie geval is dit so, dat daar skriffies wat ons sê ons glo, maar wanneer ons moet reageer, dan reageer ons in die teenoorgestelde manier van wat die skrif ons leer. Maar ons glo dit. Maar die feit dat ons het glo, beïnvloed nie ons optrede en ons aksie nie. En dit is waar ek glo, die verstand en die hart by mekaar moet kom. Die verstand en die siel en die gees by mekaar moet kom. Die siel, jou wil, jou verstand en jou emoties, wat hierdie goeders ken, moet contact maak met jou gees. En uit jou gees uit moet jou optrede kom. Die Bybel sê, wandel deur die gees. Dan sal jy nie die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Want die vlees begeer teen die gees. En die gees teen die vlees. En die twee staan teenoor mekaar, sodat jy, wie is jy? Siel. Gees, vlees, wie is jy aan nie in siel? Die bestaan ons uit drie. Gees, siel en lichaam. So wanneer die gees en die vlees die mekaar beklei, dan kan jy nie doen wat jy wil nie. Tensy jy vir jou vlees sal sê, luister, wat sê die woord van die Here. En as jy sukkel om het reg te kry, dan moet jy vir 'n dag of 2 of 3 gaan vas. Vasting is nie om God se arm te draai, ek het verlede week gesê, met respect gesê, vasting is nie om die Here se arm te draai, om te forceer om vir jou ding te doen nie. Vasting is vir jou, sodat jou lichaam kan leer, om jou gees onderdanig te wees. Want vat net sy kos weg, dan sien jy wat maak hy. Hy begin luister. Hy is so onderdanig, jy kan nie glo, dis jy self lees nie.
is wat dit beteken. Jy onderwerp jou vlees aan jou gees, en jou vlees begin aan jou gees luister die oomblik wanneer jy hom onderwerp. Nou kyk, waar was ek? Alle dinge in die hemel. Alles wat die Here vir jou kan doen, is al reeds in jou weergebore gees gedeponeer. Hoor jy? Alles wat die Here ooit vir jou kan doen, is klaar in jou weergebore gees gedeponeer. Daarom sê hy, wandel deur die gees, dan sal jy nie die pad byste raak nie. Hoe wandel ons deur die gees? Wanneer ons optrede gebaseer is op Godse woord? Wanneer ons een wacht voor ons mond sit en sê, gaan jy nou antwoord? Nee, ek is nou kwaad. Gaan jy later antwoord, as ek gedink het. Okay. Jou deel en my deel is om uit hierdie geestelike realm te trek en het in die fysische realm laat manifesteer. Dis hoe jy jou genesing ontvang. Jy gaan na Godse woord toe. Jy sê, Here, u woord sê dit en dit, dit en dit. En ek aanvaard dit, ek maak het my eie en ek begin daarop reageer. En dit begin manifesteer in jou leven. Ek het achtergekom in my leven, as ek een of ander ding in my lichaam ervaar, en ek begin daarop focus, dan gee ek om nie gas nie, gee om leven. En hy word groter en groter en groter en groter, en nou het ek raad nodig. En dan sê iemand, jy gaan sien die dokter. En dan, het jy, en dan sê hy vir jou, wel, ek het nie die raad, ek maak sien die na my vriend toe. Hy sê, wiekie dieder is ek. En dan raak jy na dan soos die vrou wat in bloedvloeiing geleid, jy is brok, jy is bankrot, want alles is weggegee en jy het niks beter geword nie, want jy gefokus op hierdie ding. Ek het geleer in my leven, ek erken hom nie, ek gee hom nie een naam nie, ek sê net vir hom, jy is onwelkom in my leven, die bloed van Jesus is teen jou, jy mag nie hier wees nie, my lichaam hoort aan die Here en die Here aan my lichaam, jy is onwelkom, jy hoort nie, en dan het ek achtergekom, verdwijn hy, en die wand, hoe gaan hy nie? Hy verdwijn. Daar is soveel goed wat die dokters al my uitgesprek het, wat hulle sê, jy sal moet aandag gee daan, boete. As ek nie aandag gegeet nie, is dit weg. Ek is nog lief vir jou. Ek moet nie vir my kwaad word. Ek wil net vir jou die waarheid gee. Hoe reageer iemand, hoor nou, as jy om iets vra, wat jy al reeds het? Hoe reageer iemand, as jy om iets vra, wat jy al reeds het, stilte ne. Is dit nie partykie hoe die Here reageer as ons om vra vir goed wat ons al reeds het nie? Want as hy al reeds ons gegeet en ons vra hom aan mekaar, dan is daar effens van die stilte. Dis nie omdat hy jou nie wil antwoord nie, dis nie omdat hy jou gebed nie hoor nie, is omdat ek dink, as dit moontlik was met respect gesê, dat die Here die mekaar kan raak, en hy weet, hy kan nie, dan is dit heel moet, ek verstaan nou nie lekker nie, ek het dit dan vir jou gegee, en nou vraag jy dit weer. Dis soos iemand wat sy bril soek, en sit hy op sy kop. Of soos ek met die kaars die deur oopsluit, buitenkant, en ek raak bezig, en toe soek ek die sletel, en Wieke sê, help my, en ons soek hierdie kerk, ons kantoor, oorals, toe ons buitenkant kom, toe hang die sletels in die deur. Ek dink dit is nie reg om die Here goed te vra wat ons al reeds het nie. Dit wys dat ons nie glo wat sy woord sê nie. En dis ook wat ek sê, glo jy regtig? Ons moet vir onsself begin sê, ek glo dit, Here. En ek reageer daarop en ek glo dit. Ons bid tot uit hierdie gebed, soos. Here, sal jy asseblief met ons wees? Here, sal jy ons asseblief vanmorgen kom ontmoet? Here, sal jy asseblief saam met my gaan? Onthou Moses het gebid, Here, as jy nie saam gaan nie, gaan ons hier vanaf vertrek nie. Dit is die Ou Testament. Die Ou Testament, dit is die Nuwe Testament nie. In die Nuwe Testament het ons skrif, wat die Here vir ons sê. Lees bijvoorbeeld in Hebreërs 13 vers 5. Ek hou van die eerste gedeelte. Julle gedrag moet vry wees van gelgierigheid. Wees tevrede met wat jy het, want hy het gesê, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Wanneer God sê nooit nie, kyk hoe mooi is die amplified, for God himself has said,
I will not in any way fail you, nor give you up, nor leave you without support. I will not, I will not, I will not in any degree leave you helpless, nor forsake, nor let you down, not even relax my hold on you, assuredly not. Kan jy dit duideliker vir iemand sê, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. So as jy alleen voel, lieg jou gevoel vir jou. Gevoel is deel van ons sintuie, dis deel van die siel. As jy alleen voel, dan lieg jou gevoel vir jou, dan moet jy vir jou gevoel sê, hey, ek is nie alleen nie. Want hy het gesê, hy sal my nooit, nooit, nooit. Maar oké, hy het het gesê en sy woord is ja en amen en altyd die waarheid. Hoekom ervaar ek dan nou nie dat hy hier is nie? Want ek kan focus op myself, me, my en I. Ek voel nou so eens, ek voel nou so alleen. Ek focus nie op die feit dat hy gesê het, ek is by jou nie. Moes ek nie dan sê, Heer, ek weet ek is nie alleen nie. Ek weet, jy is hier by my. Dankie vir die engele, dankie vir die teenwoordigheid, dankie Heilige Gees dat jy hier is en jouself begin verbly in die Here. En dan sal jy agterkom, jy is nie alleen nie. Hy is by jou en hy draai jou deur. Okay, Heere, sal jy asseblief vir ons ontmoet vanmôre? As ons by mekaar kom, ons het baie gebid in die oude. Heere, as ons by mekaar kom vanmôre, sal jy asseblief daar wees en elkeen van ons aanraak. Hey, Matteus 18 vers 20 sê, waar 2 of 3 van julle in my naam vergader, daar is ek in julle midde. Okay, hy het nou klaar gehandel met die een, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. En as jy dit 2 of 3 is, daar is ek in julle midde. Kan jy sien dat hy is altyd daar? Glo ons dit? Glo ons dit? Ons sê dit, glo ons dit? Wanneer ek en my sussie saam bid, of ek en my broer saam bid, dan is hy daar in ons midde. Hy is daar. Hy sê, ek is daar by jou. Dis die fondasie van Godse woord. My broer en sister, as enig iets wat jy glo, nie die fondasie van Godse woord is nie, dan glo jy dit nie. Dan sê jy moeite werd om te glo nie. Die enigste iets wat die moeite werd is om te glo, is dit wat jy baseer op Godse woord. Want Godse woord sal standhou tot in ewigheid. Tot in alle ewigheid sal het standhou. So daarom kan jy het glo. Dis een groot probleem. Met die mens, die groot probleem met die mens is dat ons toelaat, dat ons sintuie ons beheer. Ek raak nie, smaak nie, roer nie aan nie, moenie mag nie. Wat jy hoor, wat jy ruik, wat jy sien, wat jy proe, wat jy voel, moenie iets wees wat jy jou geloof op baseer nie. Want ek is seker, niemand van die wat vanoggend hier is, het Jesus gesien nie, of het iemand ons gesien. Met ons, jy praat met jou fysische oog, nie. Het hom nie gehoor nie. Het hom nie geruik nie, ervaar nie, hy sal soet reek wees, as hy hom kon reik. Maar ons glo, hoekom? Want die woord van God sê, hy was hier. Maar ek het al mense gehoor, dat sê, nee, wat daar is, al niks daar gebeur nie, die Here was nie, nabij nie, ek het hom nie gevoel nie. Dis een vleeslike mens wat so sê. Hy het geen geloof nie. Want jy sien, hy is gewoond, of hy het die Here al ervaar, dat die hoendervleis so op sy lyf staan. En as die hoendervleis op sy lyf staan, dan sê hy, nee, daar was more iets. Dis soos een titiebottel, man. Die Here gee jou titiebottel om te sê, okay, hier sal. En wat het ons verlede week gehoor? As jy van melk afhankelijk is, is jy nog nie volwassen nie. Die Here speen jou van jou gevoel, so dat jy kan begin glo. Al sien jy nie, al hoor jy nie, al ruik jy nie, al voel jy nie, al proe jy nie. Glo jy nog, hy het gesê, en dit sal so wees. Daarom mag ek en jy nie. Waar het die sintuiglike vandaan gekom? Kan jy onthou, waar het eerste keer gebeur? In tuin van Eden. Toe Eva die appel gevat het, en een byt gevat het. Die oomblik toe sy dit doen, nie toe sy, die oomblik toe Adam saam met haar dit doen, toe raak hulle producte van hulle sintuiglike, wat het hulle gesien? Oh, ons is naak. En toe vraag die Here, weet veel, ek sê het julle naak is, het julle van die boom geëet? Jy sien, daar het die mens sy geestelike reaksie verloor en een product geword van die sintuiglike. En nou is het tyd dat ons die sintuiglike doodmaak en weer geestelike mense word, want ons is nou geestelik gevul met die Heilige Gees en ons is geestelike mense. Ek dink die beste manier hoe mense dit kan beskryf, is amper soos
die syne van een televisie, televisiestel. Hier so waar ons vandaag sit, bij elkaar kom, is daar syne van televisiesyne. Ons, nie een van ons kan het sien nie. Maar als je nou een televisie vat, je plak hem in, je stel hem in, en kies je antenne recht, dan gaan daar beeld wees. Je gaan hem kan zien. Okay, en die feit dat je hem kan zien, betekent niet dat hulle het nou net begin uitsaai nie. Hulle het nog heel tijd uitgesaai, maar jij het niet ontvang nie, want je was niet ingeplakt, ingetuned en recht om te ontvang nie. Die Heere praat met zijn kinders 24 uur een dag, 7 dagen een week. Stier hy uit. Stier hy uit. Maar ek en jy ontvang nie. Hoekom ontvang ons nie? Ons is nie altijd ingestel om sy stem te hoor nie. Nie altijd ingestel om te hoor wat hy vir ons sê nie. Die oomblik as ons ingestel word, sal ons hoor wat die Heere vir ons sê. Dis hoekom ek so baie praat teen die wereldse input in jou leven. Want zolang as wat jy die wereldse input van jou leven het, kan jy nie ook die input van die Heilige Gees ontvang nie. Hoor nou mooi, en nou sê ek weer, moet nie my kwaad word nie. Ek praat met jou eerlijk en regheid, en jy wil hê, jy moet weet, ek is lief vir jou. Maar as jy nou gauw hierdie half uurtjie afknyp, en net gauw daar gaan, en toelaat, laat die wereld die input in jou leven het, daai goed wat die wereld in jou leven insit, gaan een blokkasie veroorsaak, wanneer jy die woord van God oopmaak en sê, Here, help my. Ek wil hoor wat jy vir my sê. Is jy nog lief vir my? Steek het jou hand op, is jy nog lief vir my? Dis die waarheid en ek wil jy met dit hoor. Jy kan nie skoon water en vuil water saamgooi en drink en jy gaan niks oorkom nie. Die vuil water gaan jy beïnvloed. Iewers op een kol gaan dit een blokkasie veroorsaak, want jy van die Here wil hoor en gaan hy goed manifesteer. Jy weet van manne wat sukkel met pornografie, en die rede daarmee is, hulle laat toe dat die vijand input in hulle leven sit. En ek sluip een kant toe en doen goed wat nie reg is nie, dan kyk hulle die goed is en dan word dit 'n blokkasie in jou leven. En toe ons het die andere dag gesê, dit wat jy aan ding is die pad waarin jy stap. Jou gedagtes word die huis waarin jy bly. En daarom mag jy nie hierdie input van die vijand toelaat in jou leven nie. En nou vooral in hierdie tyd waarin ons leven, probeer die geest van vrees in elke kind van God se leven inkom. Oor vrees vir die en daai en goed wat nog gaan gebeur. Ek wil hê dat jy moet weet, dat die Heere sê, God is die gewer van alle goeie dinge. Efesiërs 1 vers 3 vir ons sê, hy het dit klaar vir ons gegee, hy het alles reeds vir jou gestuur. As jy dit nie sien gebeur nie, kan jy nie Godse sender blameer nie. As jy dit nie ervaar nie, kan jy nie sê, dis die Heere nie. Dis jou ontvanger, wat geblok is, dalk vol ander snaakse goeders, wat nie daar moet wees nie. Kyk na jou ontvanger. Gaan en sê, Heere, help my om te kyk, is ek skoon om te ontvang? Is ek reg om te hoor, wat die Gees van die Heere vir my sê? Matteus 28 vers 20 sê die Heere baie duidelik. En kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volleinding van hierdie wêreld. Glo ons dit. Ek is met julle al die dae. Sy het vanoggend vir ons gesê, ek gaan julle nou los nie. Die kursusse hierdie lewe tref, hierdie wêreld tref. Een kursus na die ander kursus die wêreld tref. Gaan ek jou nie los nie, ek gaan nou juist nader aan jou beweeg. Zodat ek en jy meer kan hoor wat die Heere vir ons sê. Ok, dit is baie belangrik dat ek en jy sal besef dat ons moet glo dat ons alreeds geseend is. As hy sê, elke gelovige is reeds geseend, moet ons dit so maak, so aanvaar en ons eie maak. God het jou alreeds geseend met geneesing, met wysheid, met openbaring, met voorspoed, met vreugde, met vrede, met alles wat jy nodig mag hê om God vrugtig te lewe. Luister gauw wat sê 2 Petrus 1 vers 3. 2 Petrus 1 vers 3. Misschien moet jy het ondermerk dit. Gaan lees het weer. Immers, sy goddelike kracht het ons alles, as het weer, alles geskenk.
wat tot die lewe en godsvrug dien. For his divine power has bestowed upon us all things that are requisite and suited to life and godliness through the full personal knowledge of him who called us by and to his own glory and excellence virtue. Kijk naar die woorden wat Paulus gebruikt. Alles geskenk. Moet nie nog voor goed vraag wat je al klaar het nie. Jy gaan stilte ervaar. Jy gaan jy nie antwoord nie. Want hy het klaar vir jou gegee. Hy wil hee, jy moet het gaan ontdek. En in die fysische inbring en manifesteer. Hoe bring jy het in die fysische in? Uit jou gees uit. Door jou proklamatie. Door dit wat jy sê. Ek is tot alles in staat, die Christus wat my krag gee. Niks, geen wapen wat in my gevorm word, sal enig iets uitdruk nie, want ek is een oorwinnaar in Christus Jesus. Jy bring dit in die natuurlijke realm in, uit jou gees uit, door jou proklamatie en dit wat jy glo en wat jy sê. Al wat ek en jy moet doen is om ons gedagtes te vernieuwe volgens Godse woord en toe te laat dat dit door jou manifesteer. Het help nie, jy bly stil nie, want die duivel kan nie jou gedagtes lees nie, jy moet proklameer, jy moet leer om het te sê, jy moet vir jouself sê, van het ek vir myself sê, ek is die geseende van die Here, is ek geseend. Van het ek sê, ek is geseend, is ek geseend. Van het ek gesê, ek is genees en ek is gezond, is ek genees en is ek gezond. En dit in proklamatie ons moet het sê, daar het een algehele transformatie in jou gees plaasgevind, die oomblik toe jou hart en leven vir die Here gegee het. Jy sien, my broer en sister, ons, baie van ons het in die kerk gesit, en ons het daar was een oproep geweest, sê, wie wil die sy hart en leven aan die Here gee? Ons hande opgesteek, en die pastoor het saam met ons gebid, en ons het uitgestap, en ons het gesê, nou is ek een kind van die Here, en is 100% reg. Maar ek het nog nie begin om dit wat myne is te ontdek, en myne te maak nie. Galasiërs 5 vers 22 sê, want die vrug van die gees, met andere woorde, dit wat jy in die gees alreeds het, die vrugte van die gees is, liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelijkheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing, die Engels sê geloof, is iets wat jy al klaar het. As jy daarvoor bid, gaan jy stilte ervaar. Want jy het het klaar in jou gees. Dis die vrug van die gees. Van wat daar is nie is. So, jy het nie een verskoning om ongeskik te wees nie. Jy het nie een verskoning om nors te wees nie. Jy het nie een verskoning om sonder blydskap te wees nie, sonder vrede. Jy het nie die verskoning nie, want dit is klaar in jou gees. Jy gebruik het nie. Jy roep het nie op nie. Jy gebruik het nie. Die Bybel gaan verder en hy sê dat op hierdie oomblik is elke weergebore kind sy gees net soos Jesus. Lees saam met my, 1 Johannes 4 vers 17. Hierin het die liefde by ons volmaak geword, dat ons vrymoedigheid kan hê in die oordeelsdag, want soos hy is, is ons in hierdie wêreld, nie in die toekomstige wêreld nie, in hierdie wêreld. Because as he is, so are we in this world. Jou vlees? Korte klomp stikke, nie jou vlees nie. Jou siel? Alhoewel jy nie, you have the mind of Christ, is hy nog nie gelijk aan Christus nie. Wat is jou gees? As Christ is, so is my spirit right now in this world. Is dit nie een awesome gedagte nie? Hoor wat sê 1 Korintiërs 6 vers 17. Maar wie die Here aanhang, is een gees met hom. Wie hang die Here aan? Ek hang die Here aan. Ek is 'n Jesus fanatic. Ek is fanaties oor Jesus. Ek hang hom aan met alles wat in my is. En daarom is my gees een met hom. En jou gees, as jy Jesus aanhang. Okay. Hoor gaan wat sê Romeine 8 vers 11, want dit is so mooi. Hy sê, en as die gees van hom wat Jesus uit die doodheid opgewek het, in julle woon, wat ons weet dat die waarheid is, dan sal hy wat Christus uit die doodheid opgewek het, ook julle sterflike lichame levendig maak, deur sy gees wat in julle woon. Hoor, wie sy gees? Sy gees wat in julle woon, maak hierdie sterflike lichaam levendig. Dis sy gees wat in jou woon,
nie kuier nie. Wil jy moet mooi sien. Die Heilige Gees kom kuier nie soos in die Ou Testament nie. In die Ou Testament het hy vaardig geword oor die mense, en vaardig geword oor die mense, en dan het hy vaardig geword oor Simson, en dan het hy vaardig geword oor David, en dis nie so nie. Hy woon in jou, tabernakel binnen in jou. Jy het altyd die opstandingskracht van Jesus binnen in jou gees. Hoekom gebruik ons dit nie? Want ons weet dit nie, ons besef dit nie, ons verstaan dit nie. Maar hy is altyd dieselfde gees wat Jesus uit die dood opgewek het, woon in jou. Kuier nie by jou nie, woon in jou. Baie belangrik dat jy dat sal besef. Is baie makliker om iets vry te laat wat jy alreeds het, as wat het is om het te gaan kry. Baie mense bid vir genesing, en soos ek groot geword het, as Pinkster seun van kleins af, moes ek die Here gevra, Here, Jesus, ek gaan nou vas en bid, jy moet my genees, en Here sal jy my asseblief genees, en. Dit is nie wat het werk nie. Die genesing is iets binnen in jou, jy moet genesing proklameer. Nou, vir my specifiek het ek baie keer die geval gekry, pastoor, hoekom is jou EMP nog korter as die ander? Ek weet nie. Maar ek weet, hy kan het doen. Ek weet, hy wil het doen. Maar ek weet nie hoekom nie. Ek dink, as ek nie een kort been of een fysische gebrek gehad het nie, was ek een van die arrogantste mense wat is. Rechtig, ek dink rechtig so. As dit nie daarvoor was nie. Ek dink, ek het hierdie gekry soos wat Jakob gekry het. Jakob was ook mank, nadat hy met die engel beklei het, onthou jy. Mank, en daarna was hy nie meer arrogant nie. Hy het geweet wat sy perke is. So ek persoonlik dink, dat die Here het my hierdie teken gegee, wat is my las nie, kruis nie, dis 'n teken dat ek afhankelijk van hom moet bly vir die rest van my leven. Want ek sou nie 'n been gehad het, as dit nie vir die Here was nie. Op 9-jarige ouderdom wou hulle my been afsit, want ek het beenmurgkanker gehad, en hulle wou my been afsit, want die been het gebreek. En toe sê my pa en ma, nie, hulle gaan die afvoer teken nie, en toe dokter baie kwaad, want hulle speel met my leven, en toe ons teruggaan, toe die been aangegroei, en hulle kon het nou nog nie verstaan nie. Ek was voor een congres, en ek weet nie wat als, en ek kan nie versklaar nie, want osteomielitis groei nie aan nie, daar is nie murg nie, ek kan nie aangroei nie, maar by die Here kan aangroei. So ek het dit as een teken, en nie as een las nie. Maar ek weet nie, en dat jy moet hoor, ek nie beplan om dit te sê nie. Wanneer een weermacht een hoë gebied moet inneem, dan vat het baie meer soldaten om die gebied in te neem, as wat het vat om die gebied te verdedig. As hy hem ingeneem het, en hy sit 4 of 5 of hankie vol mense bo op hierdie hoogte, dan kan hy hierdie hoogte verdedig met 'n paar mense. Maar om die hoogte in te neem, het hulle 100 mense nodig. Baie meer effort om iets te gaan haal, as om vry te laat wat jy alreeds het. So ek wil hê dat jy moet verstaan, dat Christus alles klaar gaan doen het. Toe hy langs die Vader gaan sit het, was het nie omdat hy moeg was nie, maar sy werk was afgehandel, hy het gesê, het is finies, het is klaar. So ek en jy moet nie bid om iets te gaan kry nie, ons moet bid om iets vry te laat. Ons moet proklameer wat ons al klaar het. Hoe dit ook al sê, die oomblik dat jy weet, dit is joune, kan jy nie meer twyfel dat jy dit gaan kry nie. Jy sien die oomblik wanneer ek en jy besef dat dit is myne, kan jy nie meer twyfel dat jy dit gaan kry nie. Dit is eenvoudig, maar dit is waar. Dit is soos die sein, die televisie se sein. As jy nie die beeld sien nie, is dit nie God wat nie uitstuur nie. Is daar nie 'n beeld in jou sitkamer is nie, is dit nie omdat die televisie nie uitsaai nie. Hulle saai uit aan mekaar. Maar is omdat jou televisie af is, of hy is nie ingestel nie, of dat is iets wat jou ontvanger verkeerd. Soek die fout. Jy kan nie hier sit en bid en sê, Here, ek bid nou al soveel jare vir hierdie ding wat moet gebeur, en jy antwoord my nie. Dan kan jy stilte, want hy het jou 2000 jaar terug geantwoord. Hy wil hê dat jy moet autoriteit gesag neem, en vir hom sê, Here, dankie vir wat jy alreeds vir my gedoen het, ek implementeer dit in my leven, en ek begin dit nou proklameer, so dat dit kan manifesteer. Sê die Bybel nie iewers in wat jy sê, sal jy kry nie. Ek weet, hy sê dat wat die goddelose vrees sal oor hom kom, en dit sien ons nou in die wereld, hulle vrees en dit kom oor hulle. Maar ek en jy kan proklameer, alles wat jy in geloof vraag,
geloof en jy sal het verkry. Alles wat jy in die geloof proklameer, geloof en jy sal het verkry. So moet nie jou siekte of jou probleem pamper lang nie. Wees ernstig en opreg met hom en verwyder hom, jag hom uit jou lewe uit. Ek sluit af. Ons kan vasstaan. As ons kan vasstaan, sal ons alles verander. 1 Petrus 2, my laaste skrif, 1 Petrus 2 vers 22, hoor mooi. Hy praat van Jesus, hy sê, hy wat geen sonde gedoen het nie, daarmee sê ons saam, en in wie sy mond geen bedrog gevind is nie, wat toe hy uitgeskel is, nie teruggeskel het nie, toe hy gelei het, nie gedreig het nie, maar dit oorgegee het aan hom wat regverdig oordeel, wat selfs ons sondes in sy lichaam op die kruishout gedra het, afgehandelde werk, sodat ons die sondes kan afsterwe en vir geregtigheid lewe. Hoor mooi, deur wie se wonde ons genees gaan word. Afgehandelde werk. Afgehandelde werk. Nie gaan jou genees nie, genees is. As die Heere na jou kyk, dan sien hy een gesonde mens, want hy klaar daarvoor betaal, klaar daarvoor gelei, hy wil hê dat jy moet dit lambaan nou, en vir jou krankheid sê, jy is onwelkom in my lichaam, jy het geen plek in my lichaam nie, moet nie veg om geneesing te ontvang nie, genees te word nie, veg omdat jy reeds gesond is. Maar pastoor, ek voel die simptome. Nou, wat wil jy glo? Symptome of die woord? Ek glo nie die symptome nie, ek glo nie feite nie. Godse woord is die ja en die amen. Moet nie veg in een poging om geneesing te ontvang nie. Veg om die geneesing wat Christus reeds voorsien het te verdedig. Ek glo dat God het elke mens sy lichaam so gemaakt, dat hy homself genees. En die wetenskapelikes sê dit ook nou, dat die brein ondersoek en sê dat, as jy reg dink, die Bybel sê, gesonde lichaam, huisves, gesonde gees. Jy kan jouself gesond dink. Jy kan jouself siek dink. Dit weet ons, dit het al baie gebeur. Ons kry dit oorals. Maar jy kan jouself gesond dink, gesond praat, gesond proklameer, gesond belei. Want die woord van God sê, jy is gesond. Jy is voorspoedig, jy is suksesvol, jy is gelukkig, jy het blydskap, vrede, liefde, jy het al die goed, jy het shalom, jy het niks meer nodig nie. Laat toe dat hierdie openbaring in jou gees insink en verander jou gesindheid met betrekking tot alles wat jy van die Here alreeds ontvang het. Dit is openbaring wat jy moet toelaat om in jou gees in te sink. As jy na ander opinies gaan luister, gaan jy dit dalk nie maak nie. Die openbaring van Godse woord spreek jou vry. Maak jou 'n oorwinnaar. Plaas jou in beheer van jou geluk en jou gesondheid, jou blydskap, jou vrede, alles. Jy moet proklameer, in jou gees belê die volheid en die oorvloed daarvan. Kom ons sê dankie Vader, ons sal vanmôre baie dankie sê vir dit wat U alreeds vir ons gedoen het. Gee ons die vermoë, Here, om te verstaan dat dit ons dit alreeds het. Ons alreeds genees is. Ons alreeds voorspoedig is. Ons alreeds alles het wat U vir ons beloof het. En daarom dank ons U vanmôre vir hierdie openbaring. Ons dank U, Here, vir U guns. Ons dank U, Here, vir dit wat U wil hê ons nog moet proklameer. Gebruik ons in hierdie moeilike tyd, Here. Ons wil nou as 'n gemeente saamstem en ons bid vir hierdie virus wat die wêreld in vrees wil dompel en ons bid vir elke gelowige, elke man en elke vrou, elke kind, sal opstaan en hulle harte sal beskerm teen hierdie ding. Ons vra vanmôre Vader, dat U vir hulle boldness sal gee om te proklameer dat Jesus Christus die antwoord is. Ons bid vir hulle wat swaar kry, wat geliefdes verloor het, ons bid dat hulle sal ondersteun en onderskraag en dat hulle met hoop sal bedien. Dat hulle sal verstaan, U is die oplossing en die antwoord. En daarvoor dank ons U in Jesus' naam. Amen.